Goeiemôre broers en susters en baie welkom by vanoggend se erediens. So lekker om net 'n bietjie hierdie tyd rustig te raak en stil te wees en die Here se liefde en teenwoordigheid ook te ervaar. Ek gaan vir ons begin vandag. Ek gaan vir ons die foto met die seën uitspreek en daarna sal ons dan aangaan met die diens. Kom ons sit net so en dan ontvang ons ook die seën van die Here. Ons kyk op na die berge. Waarvandaan sal daar vir ons hulp kom? Die Here sê vir ons: Julle hulp kom van my wat hemel en aarde gemaak het. Genade en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons verlosser. Amen. Broers en susters, ons het deur hierdie week gegaan en daar was baie uitdagings op ons pad gewees. Van na die uitdagings het ook ons getoets oor hoe geduldig en liefdevol ons ook kan wees in 'n situasie. En as ons moet terugkyk, dan sou ons sekerlik 'n paar kere aan kon dink waar ons baie beter kon optree. En broers en susters, ons gaan dan nou vanoggend ook 'n kans kry om ons skuld voor die Here te bely. Want wanneer ons dit doen, dan doen ons eintlik niks anders as om vir hom te sê: Here, ek weet op my eie gaan ek dit nie reg kry om so lief te hê soos U wil hê ek moet nie, en daarom het ek U hulp nodig. En kom ons gaan vanoggend so 'n oomblik gee waarin elkeen dan ons skuld voor die Here bely en dan sal ek vir ons hierdie skuldbelydenis met gebed afsluit. Kom ons sit net so. Ons Here en Hemel Vader, is so voorreg om vandag net hierdie tyd hier in die teenwoordigheid te kan spandeer. En vandag is ons gebede, Heer, dat U met ons sal wees en dat U vandag tot elkeen van ons sal spreek. Ja, Here, ons weet dat ons by verre nie altyd die regte ding doen nie, en tog is ons hier omdat U ons uitgenooi het as die gaste. En dit is vir ons net 'n teken van hoe groot U genade oor elkeen van ons se lewens is. En dan dink ons of ons dit regtig verdien, Heer, en as ons eerlik met onsself moet wees, gaan ons sê nee, nie eintlik nie. Maar tog het U vir ons so lief. Tog het U die wêreld so lief gehad dat U U eie seun gegee het sodat elkeen wat in U glo nie verlore sal gaan nie, maar op die ou en die ewige lewe sal hê. En Heer, ons wil vandag ook ons geloof in U bely. Ons bid dat U vandag met die kerk oor die wêreld sal wees. Ons bid vir elke gemeente, elke geloofsgemeenskap waar gelowiges bymekaar is, om ook U liefde en U genade te ervaar en te ervaar hoe U in elkeen van ons se lewens spreek. Ons bid vandag dat U met elkeen in ons gemeenskap sal wees. Wil U elkeen in ons gemeenskap seën en wil U gee dat U evangelie elkeen sal bereik wat dit nog nie aangehoor het nie. Maak U ons dan vandag gereed vir hierdie taak deur ons toe te rus met wat ons nodig het om in die wêreld in te gaan en dan vir mense te vertel van U goedheid en van U liefde. Ons bid dit in U groot en U heilige naam alleen. Amen. Broers en susters, ons gaan vandag verder met ons gedagtes oor Matteus en vandag gaan ons lees uit Matteus 11 vers 20 tot 24. Ons lees vandag uit Matteus 11 verse 20 tot 24. Vir die gerief gaan hierdie gedeelte ouder gewoonte ook dan nou op die skerm vertoon vir u. Kom ons lees dit saam. Jesus het die meeste van sy wonderwerke gedoen in 'n paar stede, maar die mense in hierdie stede het nie verander nie. En hulle het nie begin lewe soos God wil hê mense moet lewe nie. Jesus het toe kwaai begin praat met hulle en gesê: "Dit sal baie sleg gaan met die mense van die stad Gerasen. Dit sal baie sleg gaan met julle in Betsaida wonderwerke gedoen het in die stede Tyrus en wat in Betsaida woon. Ek het baie wonderwerke by julle gedoen. As ek dieselfde wonderwerke gedoen het in die stede Tyrus en Sidon,
dan sou al daardie mense hulle lewe verander het. Hulle sou rouklere gedra het en as op hulle koppe gegooi het. So sou hulle wys dat hulle verander het en wil begin lewe soos God wil hê. Maar ek sê vir julle, op die dag wanneer God sal oordeel, sal hy die mense van Tyrus en Sidon minder straf as vir julle. En julle wat in Kapernaum woon, julle dink God sal vir julle eer gee en julle optel tot in die hemel. Nee, hy sal julle verneder en hy sal julle laat val tot in die hel. Ek het baie wonderwerke by julle gedoen. As ek dieselfde wonderwerke in Sodom gedoen het, dan sou daardie mense verander het en begin lewe het soos God wil hê. En dan was Sodom vandag nog daar. Maar ek sê vir julle, op die dag wanneer God sal oordeel, sal hy die mense van Sodom minder straf as vir julle. Broers en susters, tot sover hierdie skriflesing vandag, mag die woord van die Here vandag tot elkeen van ons klink en mag sy genade en liefde vandag vir ons sigbaar word deur hierdie woord. Amen. Broers en susters, ons het nou verlede week bietjie verder gegaan in Matteus en toe het ons by die laaste gedeelte gekom waar Jesus oor Johannes en die mense wat die minste belangrik is gepraat het en toe het ons nou nog 'n bietjie verder gegaan en agtergekom dat mense nie eintlik altyd tevrede was met Jesus nie. En tussen Johannes en Jesus was hierdie twee ekstremes gewees van maniere van doen. Hulle leefstyl het van mekaar verskil. En ongelukkig het die mense vasgekyk daarin, in plaas van om te vra of hulle besig is met God se werk, en om dan te volg. En die gevolg daarvan is, dat party mense dan, soos wat ons nou in hierdie gedeelte hoor, nie op die ou end glo nie. Hulle is net tevrede met geen goeie boodskap wat die Here vir hulle bring nie, omdat Jesus nou en Johannes nou 'n bietjie anderste leefstyle gehad het, as wat hulle verwag het. En broers en susters, hier kom ons dan by hierdie volgende gedeelte, waar ons vandag nou kyk, spesifiek hoekom Jesus eintlik op so 'n bietjie van 'n harde manier met die mense rondom hom praat. Hy doen al hierdie wonderwerke en mens sou kon dink, dat as hulle hierdie wonderwerke sien, dat hulle dan begin glo. Maar Jesus sê, by baie van hierdie stede is dit net mooi presies die teenoorgestelde. So byvoorbeeld kry ons dat Jesus praat van Gorasin en van Betsaida en dan uiteindelik Kapernaum ook. Al hierdie stede het Jesus wonderlike wonderwerke ingedoen en die mense aan wie hy hierdie wonderwerke gedoen het, het waarskynlik dit wyd gaan vertel vir mense, maar toch is hierdie getuienis en die wonderwerke wat Jesus gedoen het, net nie genoeg vir die mense om hulle lewens te verander nie. Met ander woorde, hulle het hierdie goeie boodskap van die evangelie van hoop gehoor, gesien wat die impak van daardie evangelie is op mense se lewens, en hulle het gehoor dat hulle deel kan wees van 'n nuwe koninkryk, maar nogtans het hulle gekies om nie daarop te reageer nie. Hoekom? Een van die redes het ons in die vorige week gehoor, en dit is dat mense nie heeltemal wou hulle self assosieer met of Jesus, of met Johannes se leefstyl nie. Johannes se leefstyl was vir hulle te asketies, te eng, te geïsoleerd. Aan die ander kant, Jesus, wat graag fees gevier het, en graag met mense gesels het en gekuier het en so aan. Vir die mense was daardie leefstyl ook nie aanvaarbaar nie. So waar op die ou end sou mense dan in hierdie gemeenskap op 'n punt kom waar hulle dan die evangelie aanhoor en dit aanvaar en dan daarvolgens lewe. Belangrik ook vandag in hierdie gedeelte, broers en susters, is dat ons ook hoor dat die evangelie wel
veronderstel is om 'n impak op ons lewe te hê. En dis wat Jesus hierop neerkom. Want hy sê, weet jy wat? Julle het so hard geword vir dat julle nie meer die evangelie wil hoor nie. Mense se harte het eintlik so verhard dat hulle doof geword het vir die evangelie en blind geword het vir die effek van die evangelie op mense se lewens. Vir hulle moes dit duidelik gewees het wat die koninkryk van God vir hulle beteken in die woorde daarvan, maar ook in wat hulle sien. Maar hulle was daarvoor doof en hulle was daarvoor blind. Hoekom? Ek dink, miskien lê iets daarvan in die baie swaar godsdienstigheid van die mense van hierdie gemeenskappe. Want onthou nou, hierdie gemeenskappe waar Jesus gewandel het, was nie onbekende gemeenskappe nie. Dit was gemeenskappe wat eintlik saamgestel was uit Judeërs. Met ander woorde, mense wat afstammelinge is van die volk Israel. Hulle is die volk Israel. Dis hoe hulle self gesien het. En hulle het al hierdie mooi godsdienstige reëls gehad en dis meer. En hulle self verbeel dat hulle rein lewe en dis meer. Maar die oomblik wanneer Jesus hulle konfronteer met 'n ander werklikheid, en met die werklikheid soos wat God dit wil hê, dan word dit vir hulle te veel om te hanteer. En daarom stap hulle so 'n bietjie terug. Dit wat hulle sien en dit wat hulle hoor van Jesus se lewe, is nie altyd in lyn met wat hulle glo nie. En hulle het gedink dat vir verandering om plaas te vind in die lewe, dat dinge maar net dieselfde kan bly. Hulle het gedink hulle het die waarheid. Hulle het die Here se goedkeuring. En dis nogal waarvan Jesus hierdie mense in Kapernaum ook beskuldig, né? Hy sê vir hulle, julle dink God sal julle tot status en eer verhef. Maar dan sê hy vir hulle, maar eintlik is hulle sal hy hulle tot in die diepste vuur laat val. Hy sal hulle verneder en hy sal laat hulle val tot in die hel. Dis hoe sterk Jesus se woorde is vir hierdie mense. En hoekom is dit so? Want ernste het wat hulle gedink het hoe die werklikheid moet wees, nie meer in lyn gestaan met wat God wil hê hier op aarde nie. Hulle het gedink deur maar net jou hande te was, deur jou voete te was, deur rein te lewe, deur te vas, deur hulle offerandes te bring, sonder dat hulle harte daarin is, dat dit genoeg sou wees om God se guns te wen. Weet jy wat, as 'n mens dit so sê, dan laat dit 'n mens dink, maar het hulle nie eintlik gedink dat God eintlik op 'n manier gemanipuleer kan word deur ons wat maar net 'n goeie goed doen, maar ons harte is nie daarin nie. Ons sê ons glo met ander woorde in God, maar ons gaan deur emosies van gelowigheid, ons lees ons Bybel, ons bid elke dag, ons doen die dinge wat uiterlik wys dat ons gelowiges is, maar eintlik in ons diepste wese lewe ons nie naby aan die Here nie en vervul ons nie sy koninkryk en wat hy daarmee wil doen nie. Want nog steeds, hulle het al hierdie goed vir God gedoen in die naam van die Here om sy guns te wen, maar hierdie gemeenskappe was eintlik bekend daarvoor dat hulle op 'n manier hard met mense was. Hulle moes mense deel gemaak het van hulle gemeenskap, maar wat doen hulle? Hulle sluit eintlik mense uit deur die prys van offers byvoorbeeld op te stoot en dit onmoontlik te maak vir mense om dan hulle offers te bring.
Hulle sluit mense uit waar hulle mense moes gehelp het. Ons het byvoorbeeld hierdie melaatse man van kennis geneem wat gesond gemaak is. Wonder vir hoe lank het hy daar in die dorre woestyn gebly sonder dat iemand vir hom omgegee het en sonder dat iemand vir hom 'n hand uitgereik het. Terwyl ons ook gesê het dat die bedoeling as ons selfs in Levitikus gaan lees wat partykeer 'n bietjie hard oorkom in terme van die gewig van die regulasies en so aan wat daar gestel word. Selfs daar sê dit dat die uitgangspunt is wanneer 'n mens met 'n melaatse mens werk is dat die profeet deur 'n proses moet gaan om hierdie mense te help dan rein word. So selfs al het hierdie mense geglo dat mense siek is op grond van die feit dat hulle sondig is en dus onrein geword het en daarom nou hierdie siekte het. Was die beginsel altyd gewees, maar hoorie ons wil met hierdie persoon dan minstens werk en hom help om rein te word sodat hy weer deel van die gemeenskap kan word. Maar wat gebeur? Hierdie gemeenskappe wat daarop roem dat hulle die uitgekiesde volk van God is. Hulle het harde harte gehad en hulle laat mense agterbly. Hulle gee nie meer om nie. Hoorie broers en susters, en dis waarvan Jesus hulle aankla. Weet jy wat, dit laat ons nogal vandag ook dink. Want ons kan besig wees met die dinge van ons geloof, maar op die ou end is die vraag of ons die evangelie toelaat om ons lewens te verander, of ons Jesus toelaat om ons lewe te verander. Is dit nie vir ons partykeer makliker om net te kan sê, maar weet jy wat, ek lees my Bybel, ek bid elke dag, ek doen goeie goed, ek probeer om 'n mooi lewe te lei waarin ek probeer om nie te sondig en so aan nie. Maar ons doen dit eintlik maar net omdat ons dink ons op so 'n manier God kan omkoop om vir ons 'n plekkie in die hemel te gee. Intussen tyd het ons nie regtig 'n verhouding met die Here nie. Het ons nie regtig 'n diep innige gesprek met die Here en wat hy vir ons lewe wil hê nie. En boonop het als word ons nie aangeraak deur dit wat Jesus gedoen het vir mense nie. Jesus raak mense aan wat melaats is, sodat hulle deel kan word van die koninkryk van God. Hy gaan om met tollenaars en sondaars en sit met hulle en kuier met hulle, gesels met hulle, hoekom? Want hy wil hê hulle moet ook deel word van God se koninkryk. Is ons besig met daardie selfde werk? En dis wat Jesus hierna verwys. As ons lewe soos wat God wil hê ons moet lewe, dan word ons deel van die gemeenskap daar buite, maar met 'n hart wat omgee en met 'n hart vir mense. Ons verhouding met die Here word sigbaar waar ons in totale oorgawe en liefde begin leef in geloof dat God ons lei in die toekoms. En weet julle wat? Dit beteken dat ons party goed wat vir ons kosbaar was, gaan moet agterlaat. Die lewe wat hierdie wêreld vir ons gegee het, gaan moet verloon ter wille daarvan dat ons kan lewe soos mense wat deel is van die koninkryk van God. Dit beteken dat daai heilige toringkies wat ons so vir onsself opbou, dat ons dit gaan moet afbreek. En moet vra, maar weet jy wat, is dit regtig wat die Here van ons wil hê? En kom ons wees maar eerlik, dat daar baie sulke goed in ons lewe is. Ons voorkeur van vriende. Partykeer kies ons mense net omdat hulle dieselfde, as ons vriende, net omdat hulle dieselfde opinie as ons het. Omdat hulle dalk so bietjie soos ons lyk. Omdat hulle dalk dieselfde taal as ons praat, dalk in dieselfde kringe as ons rondbeweeg.
Maar dan, broers en susters, is ons eintlik nie beter as enige iemand anderste nie, want Jesus konfronteer ons nou juis in die Matteus evangelie mense en sê vir hulle, weet jy wat, as jy net vir die mense lief is, wat soos jou vriende en jou familie, ander mense, die ongelowige sê, Jesus, hulle doen precies dieselfde en wat is ons dan beter as hulle? Dit is wat Jesus van hierdie gemeenskappe wou gehad het. En daarom dat hy sê, weet julle wat, as Tyrus en Sidon en Sodom selfs hierdie wonderwerke gesien het en hierdie boodskap van die koninkryk van God gehoor het, dan sou hulle tot geloof gekom het en sou hulle begin het om te lewe soos wat die Here wil hê. Partykeer is dit die moeilikste ding vir ons as gelowiges om ons eie torentjies, vooral in die kerk, af te breek, sodat ons God se visie en sy wil vir ons kan hoor. Want ons is so gewoond aan hoe dinge gedoen was. Ons is so gewoond aan hoe dinge is, dat het vir ons partykeer die moeilikste is om te verander. En om die ongewone van God se hand in die wêreld ook raak te sien. God handel op baie mysterieuse maniere partykeer in die wêreld. En vir ons om dit raak te sien as gelowiges is so belangrik. Want hoor wat sê Jesus hier, doen ons dit nie, dan vergeet ons om te lewe volgens sy koninkryk, volgens God se wil. Dan vergeet ons wie ons is, wie ons werklik is in ons verhouding met God. Dan is ons maar net gewoonte mense. En is maklik om 'n gewoonte aan te leer. Nie so maklik om dit af te leer nie. Maar ons is nie veronderstel om in gewoontes te verval nie. Ja, ons leer gewoontes. Daar is goeie gewoontes wat ons aanleer as gelowiges. Dit is 'n goeie gewoonte om jou Bybel te lees en te bid en dies meer. Maar hoe doen ons dit? Is daar, doen ons dit met die gedagte dat, o, dit is maar net iets wat ek moet doen, want dis so ek in die hemel gaan kom, of doen ek dit, omdat my hart daarin is en ek regtig vir die Here lief is? As ek hand uitreik na iemand, doen ek dit net om deur iemand gesien te word, of doen ek dit omdat my hart regtig daarin is en ek regtig so my liefde nie net vir daai mens wil wys nie, maar ook vir die Here wat my heel eerste lief gehad het. Hoorie, dis waartoe Jesus hierdie gemeenskappe roep. En hy sê vir hulle, weet julle wat, julle moet julle harte, en wel, hy sê dit nie direk nie, maar ek dink sy bedoeling is om ook vir hulle te sê, jy weet dat hulle harte sag moet word, sodat hulle kan luister na wat God se wil is, en nie vas bly kyk in hoe die wêreld van hulle verwag dinge moet gebeur nie. As Jesus ons harte aanraak, as ons werklik sy wonders in hierdie wêreld begin raak sien, verander dit ons as mense, en begin ons anders te leef. Dis wat ons vandag moet hoor. Die evangelie het krag in ons lewens, en ons moet die evangelie, die boodskap, dat die koninkryk van God aangebreek het in ons lewens, ook uitleef. Dis nie genoeg vir ons om maar net te sê, o, ons glo, en die dinge te doen, wat dit laat lyk asof ons werklik vir die Here lief is nie, maar dat ons ten volle uit God se genade en liefde leef en werk. God het wonders in ons lewe gedoen. Ons moet dit ook raak sien. En kom ons, laat daardie wonders wat God in ons lewe gedoen het, op die snaakse maniere wat ons aan kan dink, ons lewe ook verander. Kom ons lewe volgens die wil van God. Amen. Broers en susters, ek wou nog daarby uitkom, en ek het nou baie vinnig gesê, maar
dit is waarby ons tema nou eintlik juis vandag kom, want wat ek ontdek het in hierdie gedeelte is dat om te glo eintlik die begin van lewe is. En dink mooi daaraan, broers en susters, om te glo is die begin van lewe. Om te glo beteken ek is nie net meer 'n gewoonte mens nie, maar ek is 'n gelowige wat dan goeie gewoontes begin beoefen. Ek is nie 'n gewoonte Christen nie, ek is 'n Christen wat glo in Jesus Christus en omdat ek glo, begin ek anders te lewe. Begin ek nuut te lewe. Begin ek te lewe op so 'n manier dat dit getuig van God se liefde en sy wil in my lewe. Amen. Broers en susters, kom ons bly net so sit en dan bid ons saam. Ons Here en Hemel Vader, hoe wonderlik is dit vandag dat ons kan glo. En omdat ons glo, en vandag weer opnuut ons geloof ook nou gaan bely, Here, daarom weet ons dat ons weer nuut lewe vandag. Vandag wil ons nuut in U spore volg en gaan waar U gaan. Here, en wanneer U dinge doen as anderste as wat ons verwag het, dan wil ons graag dit kan erken en kan juig en jubel daaroor, omdat ons weet, dis hoe U ons wêreld verander in die plek wat U wil hê dit moet wees. Here, help ons vandag om weer diep geraak te word deur dit wat U in ons lewens ook doen. En wil U gee dat dit ons tot geloof sal dring, sodat ons op hierdie manier nader aan U kan leef, deel van U koninkryk kan wees en so iets van die goedheid elke dag kan ervaar. Ons bid vandag vir elkeen wat siek is, vir elkeen wat moedeloos is, elkeen wat sukkel finansieel of andersins. Ja, Here, ons vra vandag dat U vandag vir ons daaglikse brood sal gee. Lei U ons vandag nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Heer, want ons weet dat aan U die koninkryk behoort en die mag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Broers en susters, ons gaan nou ons geloof ook saam bely en terwyl ons net so bly sit, kom ons sê die woorde van die geloofsbelydenis saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Broers en susters, kom ons gaan vandag in hierdie wêreld in met die wete dat geloof die begin van lewe vir ons is. Kom ons ontvang nou die seën van die Here en daarna sal ek ook 'n paar afkondigings hanteer. Mag die genade van hierdie Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees nou met elkeen van julle wees. Amen. Broers en susters, net 'n paar afkondigings dan soos ek genoem het. Ons het volgende Sondag weer natuurlik hier op YouTube 'n erediens wat uitgesaai word en dan sal daar ook natuurlik 'n erediens in ons gemeentesentrum wees in 36 Parkstraat hier in Oos-Londen. U is welkom om daardie erediens by te woon. Ons ontvang u graag daar ook. Broers en susters, dan verjaarsdae in hierdie week op die 12de Augustus vir die jaar Elmarie Nodee. Ons hoop vir haar baie geluk sê met haar verjaarsdag. Ons hoop dat dit 'n baie mooi en 'n besondere dag sal wees. Dan die 21ste Augustus
gaan daar 'n erediens by Sint Oos wees en u is welkom om die diens daar te gaan bywoon. Broers en susters, kom ons hou 'n bietjie in ons gebede in gedagte vir oom Rudy en tannie Babes. Ons dink aan hulle. Hulle is daarom nou in die ouetehuis en so aan, maar hulle is ook deur 'n baie moeilike tyd en ons hoop dat dit net beter en beter met hulle sal gaan. Broers en susters, dan bid ons vir tannie Nancy ook. Sy het in hierdie week 'n oogoperasie gehad. Ons dink aan haar en ons bid dat sy baie spoedig sal herstel en dat hierdie operasie 'n baie groot en 'n positiewe effek op haar lewenskwaliteit sal hê. Broers en susters, dan bid ons ook vir oom Peer en tannie Suzanne. Tannie Suzanne se gesondheid is nie so goed op hierdie stadium nie. En oom Peer sê sy gesondheid pla hom ook op hierdie stadium. So ons dink aan hulle in hulle tyd van moeilikheid en ons vra dat die Here hulle ook sal lei en sal behoed en bewaar. Broers en susters, dan wens ek vir elkeen van julle 'n baie goeie week toe. Mag die Here met julle wees en mag hy julle seën en mag julle sy liefde en genade ervaar. En kom ons gaan in die wêreld en ons onthou om te glo is vir ons as gelowiges die begin van lewe. Tot volgende keer.